Ek wil nog graag een voorbeeld doen van die exponentiële funksie. Daai ene, eerste ding, ek moet net onthou, as dit 'n hyperbool is, dan is die x deel van die noemer van die breuk en hy het twee asymptote. Die exponentiële grafiek het net een asymptoot. Goed, so, en daai asymptoot is by minus 4. Dit kan ons sommer aflees. So, hy is eintlik die lyn y gelyk aan minus 4. Dan dink ons nie verder nie, ons kry dadelik die x-afsnit deur, ag die y-afsnit, skus toe, deur x0 te stel. So dan het ons y gelyk aan 2 maal 2 tot die 0 min 1 min 4. So dis 2 maal 2 tot die mag min 1 is 'n half. En 2 maal 'n half is 1 en 1 min 4 is min 3. So hy gaan hier sny. Nou dit maak het vir my bietjie interessant, want dit beteken hy gaan nou so loop of hy gaan so loop. Maar fact of the matter is, hy gaan beslis die x as sny. So ek moet nou die x afsnit gaan bepaal. Ek het nie 'n keuse nie. Ek moet altyd die afsnitte met al die asse aantoon. So as hy die x as sny, moet ek sê waar. Om dit te doen, stel ek y gelyk aan 0. So dan het ek 0 gelyk aan 2 maal 2, 3 maal x min 1 min 4. So kom ons vat sommer die 4 oor, 2 maal 2 tot die mag x min 1. Nou, wat oulik hier is, is 2, ag 4 is 2 tot die mag 2, en hier ken jy die exponentreels. As het maal is, en die basis is dieselfde, dan plus jy mos die exponente. En 1 plus x min 1 is net x. Nou, as die basis dieselfde is, dan moet die exponente dieselfde wees. Dit beteken x is 2. So nou weet ek, hierdie ouetjie gaan die x as sny by 2. En dan hoef ek nou nie verder nog 'n kontrolepunt ook te kry nie. Ek kan hom nou net gaan inteken. Hier moet jy maar weer 'n bietjie gaan hersien jou eksponent reëls en goed van die eerste kwartaal. En onthou van hierdie wat moet in priemfaktore gaan en onthou die eksponentreëls, so dit raak lekker interessant hierop.